Goeiedag Graad 7's, ek wil hier met ons brief maar jou werkboek oopmaak op bladsy 80, dat ons gou hierdie laaste twee isometriese tekeninge, nummer 3 en 4 wat jy vir huiswerk gehad het, gou merk. So op bladsy 80, terwyl jy oopkry, kry ek so lank gou al my goedjies ook reg. Goed, so jy het daar op bladsy 80, hierdie blokkie gehad om te voltooi, en die vorige keer het ek al vir jou gesê, jy moet by jou ortografiese skets my gaan skryf, vooransig, syansig en boansig, en toe moes jy hierdie inligting gebruik het, om daai blokkie vir my te voltooi. Nou, jy sal dan nou sien, by die vooransigie, dat daar 'n klein vierkantjie is, wat twee blokkies by twee blokkies is, so dit is dan nou daai blokkie wat ek daar moet gaan inkleer. So as ek hom dan nou van voor gaan sien, dan gaan ek hom nou daar sy 2 by 2 inteken, so daar is daai vierkantjie, is dan nou daar ingeteken, en dan is daar 'n groter vierkant, nee, is ook nie 'n vierkant nie, maar groter blokkie in die agterkant, dan sê jy daar so sien, hy is 1, 2, 3 hoog, so daar het hom klaar vir jou ingeteken, 1, 2, 3 hoog, dan het hulle hom 1, 2, 3, 4 breed, 1, 2, 3, 4, so daar is hy reg, so al wat eintlik dan nou kort is hierdie onderste stikkie, en jy sal sien, hy is 1, 2 blokkies, so jy gaan hom daar trek, 1, 2 blokkies. So dit is net daai stikkie wat dan van die vooransig dan nou nog kort. Goed, so daar is dan my vooransig, die klein blokkie, en die groter blokkie in die agterkant. Nou gaan ons na die syansig toe gaan. Nou die syansig, sien ek 'n klein reghoekie van 2 blokkies, so daar soos hy. Ek gaan hom net daar inteken en hy is net 1 blokkie breed en 2 hoog, so daar het ek hom ingeteken. En dan is daar 'n langer reghoek wat 1 blokkie breed is en 3 blokkies hoog is. So dan gaan ek hom daar inteken, 1 blokkie breed en 3 blokkies hoog. Fyn, dan maak ek hom net bo toe. Goed, so dan het ek gesê om nou van daai kant af te kyk, daar is my lang reghoekie, daar is my kort reghoekie, lange en korte, want ek sien hom van sy linkersy af. Goed, dan is die bo aansig, so asof jy 'n voeltjie is en jy van bo af gaan kyk, dan gaan jy 'n klein reghoekie hê, wat 2 blokkies en 1 blokkie is, so daar is 1, 2 blokkies, en dan net die 1 blokkie insit, en dan is daar 'n lang reghoek van 1, 2, 3, 4 blokkies lang, 1, 2, 3, 4 blokkies lang. En dan maak ek hom net daar toe. En dan sal jy sien, hy gaan nou lyk soos daarso, so ek het 'n lang reghoek en 'n kort reghoek, lang reghoek en 'n kort reghoek. So daar is jou isometriese skets van nommer 3. Goed, terwyl jy gou jou verbeteringe doen, kry ek so lank 'n ander kleur koutjie om vir jou in te teken. Jy sal ook tydens of terwyl jy huiswerk gedoen het, moes ingaan skryf het, is jou vooransig, en dit is dan nou jou linker syansig, en hierdie is jou boansig. Goed, nou van vooraf sien ek 'n I, 'n hoofletter I. Nou hier sit hulle nogal vir jou lekker baie blokkies in, of lijntjies ingesit, om mooi vir die maates te gee, so dan maak het eintlik vir jou baie maklik. So as ons begin aan die onderkant, sal ons sien, hy is 1, 2, 3, 4, 5 blokkies lang, dan sien jy is 1, 2, 3, 4, 5, dan sien jy, hy het vir jou die hoeke gegee van hom, so jy moet eintlik maar net daai stukkie gaan verbind het, daarsom. Goed, dan is hy 1 op, en dan 2, so 1 op, 2, so jy moet net daai stukkie gaan insit het, dan die selfde aan die ander kant, 1 op, en dan 2, en dan draak jy om daar soos 1,
2, en nou moet jy daai ideeltjie gaan insit, nadat die een kant klaar vir jy gedoen, so jy gaan net aan daai kant ook 1, 2 op, 1, 2 op, dan moet jy nou weer die bootse deel van die I gaan maak, nou ach, dit is ons maar diezelfde als daai enekie, maar jy gaan tel hom maar, 1, 2, so daar het klaar vir jy 1 gegeen, so jy gaan net daai tweede enekie inset, en diezelfde daar 1, 2, so jy gaan hier 1, 2 inset, en daar het jy dan nou jou I'se vooraansig. Goed, nou beweeg ons naar die sy aansig, en dan sien ek hier is ietsie verkeerd. Hier moet hy so gewees het, om te kon werk. Hy moet 2 breed gewees het. Goed. Ek gaan hem nou sommer net vir jou recht maak. Goed, so met ander woorde, hy moet 2 breed gewees het. So daar is hy 2 breed. En daar. En dan moet hy onder ook 2 gewees het. 1, 2, 1, 2. En daar. En dan sal hy dan daar ook ingegaan het. En dan krijg ik daar die 4 blokjes 1, 2 en dan weet jy, is 2 breed. So daai stukkie daar binnenin sal daar gewees het. Dan weet ek en jy ook dat daar een lijnkiekie sal wees. Nie te maak omdat hy daar so is, want hulle wys ook vir jou daar so die verborge lijne, nee. Goed, maar kom ons gaan gaan na die boaansigte. So die boaansig het ons dan nou 1, 2, 3, 4, 5, kom ons toets om, 1, 2, 3, 4, 5, yes, hy is 5 lang, so, en dan sien ons uit 1, 2 breed, 1, 2, yes, so, nou gaan ek net daai ene ook 5 maak, en daai ene dan ook 2, so daar is die boaansig, en nou wys hulle duidelijk vir die boaansig, die verborge lijne, met ander woorde, jy weet, daai lijn gaan daar wees, en hier gaan een lijn wees, en daar gaan ook een lijnkie wees. So dit is hoe jou I gaan lyk. Nou ja, skies nou vir hierdie enetjie. Hierdie enetjie was verkeerd. So die oefeningkie wat ek het een vraagstel uitgehaal het, was dan nou verkeerd. So ek glo julle sal dit by die huis agtergekom het, en dat jy dan slim genoeg was om hom reg te maak, so daar was net een enetjie verkeerd gewees. Goed, graad 7's, ek gaan vir jou, juffrou Ria, vra net vir jou so rikkie hier op die pols, dat jy gaan jou verbeteringe dan net kan doen, en dan is ons dan nou klaar met isometriese tekeninge. Die volgende isometriese tekening wat jy gaan teken is tydens die pad, en dit gaan baie punte tel. So wat ek gaan voorstel, is dat jy by die huis soveel as moontlik isometriese tekeninge gaan doen. Daar is baie isometriese tekeninge op die internet, jy kan net gaan intik en dan gee hulle vir jou klomp goedjies wat jy kan teken na isometriese tekeninge toe. Doen bietjie ingewikkelde goed, jy kan byvoorbeeld 'n tafel of 'n stoel of 'n wasmasjien of wat ook isometries gaan teken. So gaan oefen by die huis soveel as moontlik isometriese tekeninge, so dat wanneer ons die pad doen, jy baie goed dit kan doen, want jy gaan tydens die pad te jylle huiskraan moet isometriese teken. So gaan oefen het asseblief my baie goed by die huis. Lekker dag, Raad 7's.